Goeiedag. Vandag se skriflesing kom vir ons uit Psalm 37 vers 24. As hy val, sal hy nie neerslaan nie, want die Here hou hom aan sy hand. Wanneer 'n mens leer hoe om fiets te ry, is val 'n natuurlike deel van die proses. Niemand klim die eerste keer op 'n fiets en ry sonder om ooit te struikel nie. Tog gee 'n goeie ouer nie op na die eerste val nie. Hulle help die kind op, stof die knieë af en sê, probeer maar weer. Met elke poging groei die kind se selfvertroue totdat hulle eendag kan ry sonder om daaraan te dink. Dawid gebruik 'n soortgelyke gedagte in Psalm 37. Hy sê nie dat gelowiges nooit sal val nie. Die Here weet dat ons nie volmaak is nie. Ons maak verkeerde besluite. Ons raak moedeloos en soms struikel ons onder die gewig van die lewe. Die wonder van God se genade is dat ons val nie die einde van ons verhaal is nie. Die Here tel sy kinders op. Hy los hulle nie waar hulle lê nie en hy draai ook nie sy rug op hulle wanneer hulle swak is nie. Sy trou hang nie af van ons volmaaktheid nie, maar van sy onveranderlike liefde. Dawid skryf hierdie woorde as iemand wat baie keer in sy lewe geval het. Hy het nie net moeilike omstandighede beleef nie. Hy het ook ernstige sondes gepleeg. Tog kon hy aan die einde van sy lewe weer terugkyk en getuig dat die Here hom nooit versaak het nie. God se genade was groter as sy mislukkings. Die Here soek nie mense wat nooit struikel nie. Hy soek mense wat elke keer weer na hom toe terugkeer. Wie sy hand in God se plaas, mag weet dat daar altyd genade is om weer op te staan. Here, dankie dat U ons nooit los wanneer ons struikel nie. Help ons om elke keer weer na U toe terug te keer en dat ons kan weet U daar sal wees vir ons. Ons is nie volmaak nie, Here, maar ons weet dat deur U se genade ons geseën, geliefd en veilig sal wees. Amen.